Die week op Herman se mikrogeheime kom kuier die TV en radio persoonlikheid Tracy Lang in my kombuis en ons berei 'n sonndagmiddag ete voor. Tracy, sonndagmiddag ete. Ooh, een van die lekkerste goed wat daar is. Ek maak soet heuning en moskomfeit patats, pastorie hoender en ek gee 'n nuwe lewe aan 'n eie en tomatie slaai en dit alles in die mikrogolfoond. Dit ruik lekker, maar ek weet nie wat dit doen nie. Kom smil saam elke woensdag om 5:00.